Goeiemôre julle. Vandag het ek hier by Rian van Tyre Mart gekuier in Vredenburg en dit was 'n baie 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 interessante gesprek wat ons gehad het. Luister saam, hoe belangrik is dit om na jou motorvoertuig om te sien? Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier vanoggend in Vredenburg en ons is vandag by 'n plek wat ons almal ken, wat ons almal nodig het, maar wat ons almal nie so altyd vrymoedigheid het om in te beweeg nie, want ons dink net ons kan net hiernatoe kom as ons hulle nodig het. Maar ons gesels vandag met Rian hier by Tyre Mart in Vredenburg en hy gaan ons vertel hoe belangrik is 'n buiteband vir jou en vir my en vir al die ander padverbruikers. Hallo Rian. Hi, goeiemôre. Baie dankie dat ons bietjie vandag by julle kan gesels en bietjie by jou kan hoor. Hoekom maak buitebande jou hart warm? Dis 'n groot plesier. Kom ons kyk of ons die kykers 'n bietjie kan inlig. Yes, vertel gou vir ons. Okay, so eerstens vir alles, die besigheid is begin in 2020, net na COVID. Ons het aanvanklik oopgemaak as die onder die HiQ franchise. Ons het hierdie jaar die besluit gemaak om die HiQ franchise te los en te gaan vir Tyre Mart. Tyre Mart is op die huidige oomblik een van die tweede grootste franchise in Suid-Afrika. En hulle is een van die franchises wat die vinnigste groei op hierdie oomblik. So wat ons doen is, ons spesialiseer in bande, uitlaatstelsels, skokbrekers, suspensiewerk. Ons kan sleepstange kan ons opsit. Ons doen ook jou normale klein dienste, jou jaarlikse dienste. So ons doen basies alles rondom 'n voertuig, behalwe die meer gespesialiseerde werk. So julle is eintlik iets wat onder so 'n sambreel 'n hele klompie goedjies kan bied vir ons kykers. Ons doen, definitief. Beste kwaliteit, beste diens, beste vriendelikheid in die dorp. En dit is Tyre Mart se lese, is die regte bande teen die regte pryse. Nou nee, dit wil ons almal baie, baie graag hoor. Hoekom is 'n buiteband vir jou so belangrik en vir ons ook eintlik? Jou buiteband is die eerste kontak wat jou voertuig met die pad se oppervlakte doen. Op enige tyd as jou wiel draai, jou band het kontak met die pad so groot soos jou handoppervlak. Dit is dit is nogal klein. Dit is baie klein. So jou band se loopvlak het 'n groot invloed op jou padhou vermoë van jou voertuig en op jou briek vermoë. So hoe gladder jou band is, hoe minder effektief gaan jou brieke wees. En hoe minder effektief gaan jou voertuig se hantering wees veral op 'n nat pad. Om goed na jou bande te kyk, of om jou maksimum leeftyd uit jou bande uit te kry, stel ons voor dat voertuie elke 10.000 kilos of een keer 'n jaar inkom, verroteer, balanseer en wielsporing. Het om seker te maak dat alles is nog reg en dat daar dalk nie suspensieparten is wat Foutief is nie en dit het ook 'n invloed op jou leeftyd van jou bande. Veral nou met vakansie wat om die draai is. Kliënte is welkom enige tyd in te kom. Ons kan 'n veiligheidscheck doen vir die kliënte. So ons gaan brieke na, ons gaan bande na, ons gaan die ruitveers gaan ons na om seker te maak dat die kliënt veilig is, veral met die seisoentyd wat nou aankom. En dit is baie belangrik, want ons bande en dit alles wat jy nou genoem het, het nie net 'n invloed op die bestuurder se lewe nie, maar ook met sy passasiers en die ander padverbruikers. Definitief. Definitief. En daarso wil ons altyd die regte raad gee aan 'n kliënt. Vir ons gaan dit nie net oor om 'n verkoop te maak aan 'n kliënt en om bande aan hom te verkoop nie. Ons wil die regte bande aan hom verkoop. En dit is baie belangrik, veral met vandag se voertuie. Vandag se voertuie het soveel tegnologie in die voertuig, maar nie net die voertuig nie, bande het geweldig baie tegnologie in bande. En ons is besig om te beweeg in 'n era in waar ons al hoe meer groter bande moet opsit. En in Suid-Afrika is elektriese voertuie ook nou al besig om gewild te raak. En selfs daai elektriese voertuig het baie gespesialiseerde bande nodig. So jy kan nie net enige iets op daai voertuie sit nie. So dit is goed as ek na jou toe kom en jy kyk na my voertuig en ek vertel vir jou waar voor ek my voertuig gebruik, dat jy 'n ander aanbeveling sal doen as wat ek so graag wil gehad het. Daai is baie belangrik. Daar is drie afdelings van bande. Jy kry jou gewone passasiersband, jy kry jou 4x4 bande en jy kry ook jou kommersiële bande. Elkeen van daai afdelings het baie spesifieke doel. Jou passasiersbande is meer gemaak vir jou teerpad ry. Jy kan hom gebruik op 'n grondpad, maar hulle gaan nie so lank hou soos wat 'n 4x4 band vir jou gaan hou nie. Nee. Jou kommersiële bande is gemaak om swaar vragte te dra. So as jy jou voertuig meer gebruik vir werk en jy dra swaar vragte, moet jy dalk meer gaan vir 'n kommersiële band as vir 'n 4x4 band of vir 'n passasiersband. Jy sien, dis nou goed daai wat ons nie altyd weet nie. So dit is goed om by 'n kundige te kom dat hulle vir jou kan verduidelik. Anders te koop ons die goedkoopste een en dit is dalk glad nie wat ons nodig het nie. Hulle sê goedkoop koop is nie altyd goedkoop nie. Nee, dit is verseker. Net so vlugtig op jou ingevoerde bande te raak. 'n Ingevoerde band is nie noodwendig 'n slegte band nie. Solank die kliënt verstaan dat jy kry waarvoor jy betaal. So moenie 'n ingevoerde band vergelyk met 'n Pirelli of 'n Michelin. Ek ry ingevoerde bande op my bakkie en ek is doodgelukkig met die bande. Ek weet ek gaan nie die kilos kry wat ek sou gekry het as ek 'n premium band sou opgesit het nie. Maar hulle is nog altyd baie goeie bande, word nog altyd volgens streng spesifikasies gemaak. Daar's nou nog iets wat ek met jou oor wil gesels. Jy het genoem dat jy uitlaatstelsels ook doen. Ons doen. Hoekom is 'n gesonde uitlaatstelsel belangrik vir 'n motorvoertuig? As jou uitlaatstelsel 'n gat in het, kan dit jou petrolverbruik vermeerder. In party gevalle kan dit krag wegvat van die voertuig af. Afhangende van waar die lekkasie is, kan dit ook op die lang duur skade aan jou engine veroorsaak. En deesdae om aan 'n engine te laat werk is baie geld. Is baie geld. So beste is, bring dit vir ons. Laat ons vir jou seker maak dat daar is nie fout nie. En dan nog 'n ding wat my oorgekom het. Ek het nou die dag gegaan om 'n waentjie te huur en toe hulle wil die plek wil insit, toe sê hulle, o mevrou, hierdie dingetjie wat hom vasmaak is af. Kan mense dan ook bring dat jy na hulle hake kyk, dat hulle laat hierdie goed werk, laat die bedrading reg is en al daai goed? Ons kan. Ons het 'n toetser om bedrading te toets. As die prop van die voertuig of van die waantjie beskadig is, kan ons 'n ander een opsit. Dit is 'n vinnige proses. Maar ons kan dit nagaan vir die kliënt. Veral met seisoentyd wat nou aankom. Kliënt 'n waantjie staan dalk vir die hele jaar en die kliënt gebruik hom een keer 'n jaar. Om seker te maak dat daar nie foute is met die waantjie nie, kan die kliënt hom vir ons bring. Ons kan hom nagaan vir hom en seker maak dat hy gaan nie langs die pad gaan staan met 'n wiel wat vir hom gelos het of die bedrading werk nie op die waantjie nie. Nou ja, julle, my ma het altyd gesê ek moes in die groot trek gebore gewees het, want as jy my sien, het ek 'n waantjie of 'n ding wat ek sleep agteraan my kar. So hier is die mense waarna julle toe moet kom om te kyk. Ons gaan nou almal op vakansie een of ander tyd, al is dit net vir 'n naweek. Bring jou voertuig en jou waantjie sommer hier na Rian toe, laat hy vir jou kyk wat kort jy nie. Waarna moet jy kyk in die volgende paar kilometer of in die volgende maand of twee? Rian, is daar enige iets wat jy vir die kykers wil sê rondom Tyremart hier in Vredenburg, rondom die diens wat jy lewer? Of hulle uitnooi om 'n koppie koffie met jou te kom drink sodat jy die toestand van hulle voertuie hulle kan dan in die algemeen kan bespreek? Kliënte is altyd welkom om vir ons te kom kuier. Kliënte hoef nie noodwendig altyd geld by ons te kom spandeer nie. Julle is altyd welkom om 'n koffietjie te kom geniet. Maar ek wil net vir kliënte net vra, wees asseblief versigtig in die seisoentyd wat nou amper op ons is. Maak maar doodseker voertuie is nagegaan voordat julle die lang pad vat. Waantjies is nagegaan voordat julle die lang pad vat. Jy wil nie ergens gestrand wees met 'n band wat vir jou gelos het en daar is nie bande beskikbaar nie. So asseblief, voordat julle die lang pad vat, kom maak 'n draai, laat ons seker maak dat julle by julle eindbestemming uitkom. Rian, en dan gaan ons bietjie later gesels oor wat julle ook, hoe die betrokkenheid van julle in die gemeenskap, en dit gaan ons nou met jou mooi vrou oor gesels 'n bietjie later. Jy wil nie noodwendig daaroor gesels nie. Ek los dit vir haar. Sy is die meesterbrein agter alles wat ons doen. En wat ons vir die gemeenskap doen, kom nie altyd net uit net van 'n Tyremart se perspektief nie. Dit wat ons doen, doen ons regtig waar vir die gemeenskap en ons probeer die gemeenskap te bevorder. So ek los dit vir haar. Sy kan vir julle meer vertel daarvan. Baie dankie dat ons saam met jou kom kuier vandag. Dit was nou insiggewend geweest en nou weet ek ook sommer wat moet ek doen voordat ek weer opgaan noorde toe. Moet ek maar 'n draai hier kom maak. Nou ja, julle, dit was lekker om vandag hier by hulle te kuier. Ek gaan nou-nou met Monique gesels en ons gaan vir julle verduidelik hoe ons eintlik we have to be God's hands extended in ons gemeenskap en dit is hoe dit hier gaan. Maar hou ons blad dop. Ons gaan vir julle ook wys wat doen Monique en Rian dan so in die agtergrond vir ons gemeenskap. Weereens dankie, Rian, dit was baie lekker hier. Dis hy. Dankie om julle hier te hê. Goed, mooi loop. Dis hy. Totsiens.